Welkom terug, dames en here. Ons is by die Langeberger fees in Montagu by die golfklub en met my is Tannie Lizet. Ons staan by die vetkoekie. Vertel vir ons asseblief meer, wat kan ons hier verwag? Goeiemiddag, ek is Julia Lizet Boer. Ek is die eienaar van die Vetkoekie. Ek wil net graag ons Montagu inlig en omliggende dorpe wie ons is of wie ek is. Ek en my dogter het begin vetkoek maak vanaf die huis en die kliënte het baie daarvan gehou. En 'n plaaslike eienaar, Werner Skoepmaker, het my genader om daar by hom te kom staan en ons het vanaf die gazebo gewerk. En daarvandaan het ons gevorder tot in Badstraat 71. So ons is nou daar. Enige een wat ons wil kom besoek, is meer as welkom. En ons het verskillende vullings, so kom en proe dit gerus. Auntie Lizet, dankie. Ek sien ook die nuwe banner wat hier staan. Hier was nie gister 'n banner nie. Vertel vir ons net asseblief, waarvanaf kom die banner? Enige inligting asseblief. Ja, Roscoe, dit is werklik 'n wonderlike voorreg. Montagu Toerisme Kantoor het my gehelp om hierdie banner te bekom. En ek wil graag enige klein besigheid aanmoedig om aan te sluit by Montagu Toerisme Kantoor. En ek wil vir hulle dankie sê, want hulle het my baie gehelp, veral met die advertensiewerke, regtig. Julle kan regtig baat vind daarbey en julle besigheid gaan groei. Vra maar vir my. En dan, Auntie Lizet, sê vir my, hoe kan mense julle kontak? Enige inligting asseblief. Enigeen is welkom om ons te kontak op social media. En ja, ons doen ook klein funksies en mense is welkom om ons 'n dag voor die tyd die bestellings in te sit. So baie dankie. Auntie Lizet, baie dankie. Dit was nou baie lekker om meer uit te vind van die vetkoekie. Ek is seker daar is baie mense wat nou gaan kom om te kom proe waaroor gaan dit. So dankie en ja, welkom by die toerisme kantoor. Ag, baie dankie.